Sy is nie nog een wat met almal gepraat het nie. Sy het 'n klomp goed weggesteek en later vir haar ouers begin lieg. En nou vat sy drugs om haarself te fix. Maar niemand kon sien dis depressie nie. Haar family het nie genotice nie, want sy was by almal die fout gewees en dis hoekom sy nie gecope het nie. Haar mami het uitgevind na 'n paar weke, gekyk en gevra: "My kind, hoekom lyk sy dan nou so?" "Mami, ek kan dit nie vat nie, dit voel nou net ek is besig om myself te verloor." Mami, jy het nie gesien nie. Mami, jy het nie geworry oor my nie. Mami, jy is altyd te besig vir my. En nou verwag sy en my stiefpa die tweede baby. Gaan sy ooit luister na haar? Of gaan sy ook voel soos 'n las? Gaan sy ooit saam met haar praat? Of moet ons al twee jou maar haat? En nou moet ek praat met 'n therapist. Ek weet nie eens wat om te sê nie. En as ek kan sê wat ek voel, sal sy van my haat, dis wat ek nie wil hê nie. En mami, jy dink dat ek weet die uncle was nie die een wat die doodsteekie. Sy is die een wat gesteek het en ek was maar 12, hoe die hel kan ek dit nie onthou nie? Ek is 'n kind, but sy mors om die memory. Sy is die een wat nou lieg en jou family almal so skuldig en ek is nie happy nie. Hoe kan sy sê dat die is die depressie nie? Hoe kan sy sê dat die is die depressie nie? Van mami, sy was ook nie daar nie en ons was nooit happy nie. Ek wou net hê sy moet my sien, but ek voel soos die enemy. En niks in die rehab en julle het nie eers kom visit nie. Ja. Ek sien maar die pictures en my suster is groot. Weet sy dat sy het vir my geverstoot? Weet sy ja mami is deel van 'n moord? Weet sy dat ek is ook deel van die family? Liewe sussie, ek sê jammer, ek kan nie daar wees nie. Ek was 'n druggie, but bly maar jou mami. En hier waar ek sit, sit en bly ek jou mami. Die mense hierso, hulle wil nie laat ek gaan nie. En liewe sussie, jy kan dit nie vat nie. As ek react, moet ek hoor ek sê reggie, but ek loop met seer wat niemand verstaan nie. But ek hoop sy is happy en ek hoop dat sy eendag verstaan. En jou mami is selfies, but dit sal sy eendag verstaan. Dis nie lekker waar ek is nie. Dis nie lekker vir my om my mami so te moet gehad het nie. En ek kon nie gepraat het nie. Van ek was 'n kind, niemand sou my geglo het nie. En jou daddy se coward, hy weet wat gebeur het, hy weet wat gebeur het, man. En nou sit ek vir hours en ek dink aan die goed en my sussie, you got it, man. Ek skryf hierdie brief aan jou en ek hoop sy het die anders gekry. En ek haat nou my ma, want sy het my uncle geframe. Maar ek is nou skoon en ek kan nie wag om vir jou eendag te sien. 'Cause ek wil jou iets wys, dan sal sy sien wat ek meen. Ek is nou bly ek is free en dit is ook vir my 'n relief. But ek het revenge op my mind en ek is jammer as julle dit sien. But ek soek net justice vir daddy en ek like nie my ma met pretend nie. Nee, ek like nie die goed wat sy doen nie, 'cause sy wil ook nie eers geconfess het nie. Ek gegaan na my ma, ek kon nie glo nie, niemand was bly om my nou te sien nie. Ek gevra was my ma, maar sy is in die kamer, 'cause sy het geslaap. Ek het net ingestap, ek het gesien hoe sy slaap. 'n Kussing gevat en gedruk op haar kop, sy het haar bene geskop, van sy kry nou nie asem nie, ek die geworry nie. En net toe ek omdraai, en daar staan my sussie. Sy sien dat haar ma nie beweeg nie. My vader en my sustertjie huil. My vader, sy sê dat sy haat my, wat ek die gedoen vir my pa. En ek is jammer as sy nie verstaan, but nou is ek jammer my ma. Regtig, ek is jammer my ma.